as ik altijd zeg, dan was het niet. Maar op het scherm van die publiek, van de Sint-Jezus. Halleluja. Koninkrijk van zijn vader. Als je niet dankjewel dat de Christus ons gegeven heeft, dat zijn op deze afstand verwachten. Kleuren. Dan zeg je dank Heer. Nog een dag van zijn Heer. Wij ons altijd niet te gaan, wij ons op de baan. Goeie dag, je bent hier, die zeer stiefelijk houden. Maar dank je Heer dat je dit al voor is gekomen. Maar zeg dank je voor allemaal die nu steeds schrijven. Ja, dank je. Wonderful Jesus, yes, thank you. Ja, zo moet het dat zeggen, en ik moet het niet kijken door de kerk. En niet kijken, want het is gewoon dat we. Maar zeg ook je dank je voor iedere hand die niet zich afgekomen doen. Hij lost de handen van mensen, maar prijs die Heer. Halen de hemel komen om het te zeggen, maar die niet meer te laten. En ons prijs die naam van Christus. Stel maar in doorstappen, die in die standaard is, die alle lopen, alle die Dit is weer vir my 'n groot voorreg om die woord van die Here te kan bring vir u. Nou, dit was nou glad nie beplan gewees dat ek nou vanoggend hier moet staan. En my beurt was eers vanaand gewees. Maar ons weet nie altyd hoe die Here werk nie. En ek wil met baie mooi verstaan vanmôre dat ek dink nie my boodskap was baie beter vanmôre as my broer Philips en wat hy vanmôre sou gebring het nie. Maar ek glo altyd dinge gebeur met 'n doel. Amen. En ek sal liewers op die agterste sitplek wil gaan sit en laat liewers iemand anders die geleentheid vat. Maar partykeer word 'n mens ook in die hoek gedruk en dan moet jy doen wat jy moet doen. En dit is vir my regtig ware eer en 'n voorreg om ook aan u die woord te kan bring vanmôre. Nou wat ek graag vir u wou gebring het, kan ek nou ongelukkig nou nie vanmôre vir u bring nie. Want die Here het iets anders te besluit. En een môre ek staan op en ek is besig om ietsie te lees en dit is besig om my gedagtes te prikkel. En dit is eintlik 'n groot jammerte dat al ons gemeentelede nie vanmôre hier is nie. Want ek dink dit is al 'n boodskap wat elkeen van ons moet hoor vanmôre. Ek weet ons verstand is baie klein. Ons kan dit nie aldag alles begryp nie. Maar ek wil vanmôre vir u vra, weet u dat Jesus gaan kom? Weet u dat Jesus gaan kom? En dan wil ek vanmôre vir u vra, wat doen u omtrent dit? Weet ons Sondagoggend en 'n Sondagoggend in die kerk kom sit, maar jy nie 'n kind van die Here. Die Here waarsku ons al van jare af, toe ek 'n jong seun was. Ons was nog in die AGS gewees, ek was regtig waar 'n klein chokkertjie gewees. En toe het ek al gehoor, hulle sê Jesus gaan kom. Dit is al oor die 40 jaar. Here is dit wat al gesê het, Jesus gaan kom. En die Here gee vir ons ook 'n leiding, sodat ek en u kan besef dat hy gaan kom. Wat is ek en u besig om te doen in die tyd? Wat is ek en u besig om te doen in die tyd wat hy ons kans gee tot wanneer die Messias gaan blaas? Dit is hartseer om dit te sê en ek gaan dit sê soos ek dit gekry het en soos ek dit in my hart het. En
Ons wil baie keer mense vermaak. En ons wil mens aanhangers wees. En dit is eintlik 'n jammerte vanmôre. Want weet u wat, ons saak is nie aan met die mens vanmôre nie, maar is aan met die lewende God vanmôre. 'n God wat ek en u, ons verstand dit nie eintlik kan beskryf hoe groot hy regtig is nie. Ons kan nie. Maar ek wil vanmôre vir u sê dat die God wie ons aanbid vanmôre, hy is lewendig. Ek gewaar hom en hy gaan kom. En of jy reg is en of jy nie reg is nie, hy gaan kom. As ek vir u moet vra en ek probeer nie u op iets of vir u op 'n plek sit wat u moet ongemaklik maak nie. Maar as dit u ongemaklik maak, is ek dankbaar vir die Here daarvoor. En ek wys geen vinger nie, ek praat met myself vanmôre. Want niemand is volmaak nie. As jy volmaak was, dan was jy nou soos hy nog gewees. Kan die Here jou klaar maak. Want niemand is volmaak nie. Maar wat het jy gedoen hierdie week wat verby was om jou nader tot God te kry? Ek praat nie van goed doen nie. Ek praat nie van vir iemand iets gaan doen nie, of vir iemand iets gegee nie, of wat ook al. Vir iemand gaan bid nie. Ek vra, wat het jy gedoen hierdie week om net een tree nader aan die Here te doen? Weer ons vind onsself so besig met alledaagse dinge, dat ons vergeet daarvan, en ek wil vanmôre vir u sê dat ons goeie werke gaan ons nie in die hemel bring nie. Dit gaan glad nie. Ek lees dit in die woord van God nie, en Petrus was saam met my op die E3 kursus, hulle leer ons daar net, Petrus, dat jou goeie werke gaan jou nie in die hemel bring nie. Maar dit is goed om goed te doen. Maar ek wil vanmôre vir u net gewaarsku dat ons goeie werke ons nie in die hemel gaan bring nie. Al gaan gee jy vir iemand 'n brood of 'n R10 of wat ook al, of jy gaan lê jou hande op iemand, dan is jy net 'n werktuig van die Here. Maar wat doen jy om nader aan die Here te kom? God wil bemoeienis hê met my en u vanmôre. In die dag wanneer daar die bassein gaan blaas, dan gaan hy versekerlik kom om sy kinders te kom haal. Ons het gehoor, die woord van die Here sê sy genade is groot, baie groot. Donnie, die Here se genade is so groot, is oneindig groot, dat ek en jy self nie vanmôre eens weet hoe groot daai genade is nie. Maar weet jy wat sê die woord van die Here? Ons moet nie met God speel nie. Ons moet nie. En ek is jammer as ek nou vanmôre vir u nou 'n woord moet bring wat u dalk nou gedink het dat u anders gaan hoor vanmôre, maar die Here praat met ons. Daar is vir 3-4 weke seker terug, ek tel nou nie die weke af nie, wat pastoor met ons gepraat het. Was jy maar net warm of liewer koud? Maar kom ek sê vir jou, wees liewer koud as dit jy nou is, want dan het jy dalk nog 'n kans. Maar weet jy wat, hoeveel van ons, en ek praat vanmôre met myself ook, hoeveel van ons is lou vanmôre? Lou. Hoeveel van ons is lou vanmôre? Wat het jy gedoen hierdie week om nader te kom aan die Here? Dit is my boodskap aan u vanmôre. Wat het jy gedoen? Die koning, en ek wil vir u uit die woord van die Here lees uit Matteus 22, baie bekende gedeelte. Die Here praat met sy disippels en met die mense wat by hom was, deur gelykenisse,
En ek wil aanhaal wat 'n prediker die eendag gesê het wat ek gehoor het. Hy sê as die Here vandag op die aarde moes gewandel het, soos hy daai tyd gewandel het, sou hy 'n filmmaker gewees het. Dan sou ons weer met 'n film gepraat het ook. Net soos want hy daar 'n prent vir hulle geskilder, gelykenis. En ek wil gaan met u praat en vir u gou lees deur hierdie gedeelte. En die koning van die hemel is soos, die koninkryk van die hemel is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het en sy diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep en hulle wou nie kom nie. Die Here waarsku ons al lankal, broers en susters. Hy waarsku vir ons al lankal. En sy diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep en hulle wou nie kom nie. Hulle wou nie. Dis te lekker waarmee ons baie keer besig vind. Ag, dis te lekker. Ag, ek sal volgende Sondag kerk toe kom. Ag, ek sal volgende Woensdag by kerk toe gaan. Ag, ek sal die Here dien. Hoeveel van ons is regtig Corneels? Hoeveel van ons is regtig so gedisiplineerd om God te dien by die huis? Jy hoor daagliks van mense sê, ag, ek het nie 'n kerk nodig om die Here te dien nie. Ek het 'n kerk nodig. Maar hoe disiplineerd is jy dat jy God kan regtig aanbid by die huis soos jy moet? Waarom dan sou die Here ons ook gesê het, dan sou hy nie in sy woord aangaan het met die ouderlinge by inkomste die nalaat. Dis hoe ons mekaar nodig het vanmôre. Die waar is, ons het mekaar nodig. Weet jy wat, maar ons ego is so groot, dat ons nie na ons broer of suster kan sê, nie, hoorie sommer, ek sukkel nie met 'n saak, ek wil hier met help. En ons word uitgenooi. Maar dit is te lekker vir ons om liewers maar aan te gaan met waarmee ons besig is. Weer het hy ander diensknegte uitgestuur met die boodskap. Sê vir die genooides, kyk, my maaltyd het ek berei. My beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed. Kom na die bruilof. Vir die tweede keer, kom na die bruilof. Maar hulle het hulle daarmee aangesteer nie. En weggegaan en na sy eie stuk land en na ander, na sy eie handelssaak. En die ooriges het sy diensknegte gepynig en mishandel en doodgemaak. Dat ons was besig en ons is vandag in 'n land wat ons so besig hou om net aan die lewe te bly. Ons hou onsself besig so by die werk dat ons net kop bo water kan hou. Maar min besef ons dat die woord van die Here ook vir ons sê, ons hoef nie te bekommerd te wees oor die dag van môre nie. Is julle tog nie meer werk as die mossies daar buite nie? En ek wil nie vanmôre van my boodskap afwyk nie, maar die Here praat met ons vanmôre baie duidelik in sy woord, dat hy stuur sy diensknegte uit vanmôre, om vir ons te sê, dat die bruilof is reg. Is jy reg om na die bruilof toe te gaan? As ek vanmôre vir u moet vra, ek sal nooit vergeet nie. En jy weet, as die Here met jou reg vra, skrik jy 'n boek. Ek sit een Sondagmôre, sit ek en Jessica in die kerk daar, heel agter daar waar broer Roy omtrent seker is, in die banke, en die Here sê regtig van vooraf, die Here vra vir julle twee, gaan julle doen. Nou was er nog eers tyd om te dink om nie op. Maar woord het so vinnig uitgekom, ons gaan die Here doen. En ek dank die Here dat hy met my daardie môre gepraat het. Gaan jy die Here dien? En ek wil vanmôre vir u vra, wil u vanmôre die Here dien? Wil jy vanmôre, of wil jy maar net saamkom
maar net hier vanmôre sit in die kerk, sodat ons almal maar kan sien, okay, my broer Evan was vanmôre by die kerk gewees, my broer Wimpie is hier by die kerk vanmôre, my broer Johannes vanmôre by die kerk, en Johnny en Peter is by die kerk, en ek en Jess is by die kerk, en ons het ons deel gebring. Maar wat maak jy vanmôre by die kerk? Wat maak jy vanmôre by die huis van die Here? Het jy gekom om nog 'n stapie nader aan die Here te kom? Dit is so maklik regtig as ons net in 'n groep is en ons dien die Here en dan kan ons nie rondkyk nie, want dan is ons maar besig, van ons is besig regtig waar met die Here en ek admireer u en ek vra my gebed is vanmôre dat die Here u pad op hoë hoogte is. Maar weet jy wat, dan van ons, dan sim ons maar net in ons is maar net hier om die getalle te bring. Maar besef ons kind van God waarmee ons besig is vanmôre, dat die koms van die Here is baie, baie naby. Ons word gewaarsku, die bruilof is gereed, die vetgemaakte beeste en die vee is geslag. My en u sonde bring 'n skeiding vanmôre tussen ons en die Here. Ons was ons bederf gewees en ek wil dit sê, ons was bederf gewees. Ek weet nie van u nie, daar's van ons geliefdes wat nogal baie nie in hierdie kerk is vanmôre. U sal dit dalk nie verstaan nie, maar dit was waar. Wat ek vanmôre die spaar wat ons kan uitdra vir ons wat dit ken. Dat jy was te bang gewees om jou voet met daai kerk deur drempel te sit en voor jy jou sak met God reggemaak het. En ek praat van, want jy was nie bang gewees vir die man wat jy voorgestaan het en van die gesalfde van God nie, maar jy was bang gewees vir die Here. En ek praat van nie net God bang nie, maar jy het 'n vrese gehad vir God. En as jy ingestap het en glo vir my, dat die Here jou getuig oor wat verkeerd was in jou lewe. Ek kan baie goed onthou dat ek en huisvriende van ons so grappie gemaak het. Ag, jy weet ons maak ons maar sulke lekker grappies van jy na ons partykeer die mense in die kerk. Maar ons almal doen dit, ons het seker almal nou daar by die kerk. Ag, jy weet ons dis mens. Maar ek wil vir u vanmôre die egtheid bring van God. Wie ons regtig waar aanbid vanmôre. En hy gaan in 'n kerk toe. Ag, jy weet en die prediker kom staan by my. En hy sê mos, julle spot ons. Die kinders van God. Net om die egtheid te bring, dat hy sy werklikheid, en ek wil vanmôre by u laat, hy is 'n werklikheid, hy is bewus van my en van u, ongeag wat ek en jy doen, deur die dag. Jy dink jy kan dit nou nie skelm gaan doen, ek wil vanmôre vir jou waarsku, God is bewus van dit. God is bewus van my en van u vanmôre. Hy roep uit met 'n roepstem, dat die fees is gereed, die bruilof is gereed, en my koms is voor die een. Maar dan wil ek terugkom om te sê, dat ons word bederf. Soms raak die Here se stem stil onder ons. Maar het tyd geword dat ek en u as kind van God ook nie moet groot word. Dit kan ons nie net heeltyd gevoel word nie, maar nou weet wat die gevaarlike punt ook daaraan is, vir ons as kinders van God, dat ons nou dink, dat ons moet maar liewers gevoer word. Dat ons kan maar aangaan, met dit waarmee ons besig is, wat nie reg is in die oog van die Here nie. Want dit word nie meer uitgeroep.
Dan hoor jy dierbares wat sê, ek wens die ou tye kan weer terugkom. Dierbares, daar was al 'n broer gewees wat vir my gesê het, dat hy wens die ou tye kan terugkom. En toe die ou tyd by hom stil staan, toe vat hy vlam. Maar ek wil hê, jy moet besef vanmôre dat as die Here dit nie in die lig bring nie, dan moet jy nie dink dit is ou raai nie. It's all right. It's all wrong. Ek het ook al in daai slipstream gevang en ek is eerlik met u vanmôre. Dat ek het in daai slipstream gevang, jy doen pad op pad. Vang nog 'n lekker sigaretjie hier, 'n sigaretjie daar. En ek skimp nie op die mense wat rook nie. Ek weet dit is baie moeilik om te op te hou. Maar op die regte tyd, moenie jy net jy op jou eie begin ophou nie. Die Here sal vir jou help wanneer jy die regte tyd maak. Maar ek gooi nie klip aan jou toe. Ek sê maar net, ek het gedoen in die stelling. En toe het ek gedink omdat die Here dit nie uitgebring het nie, want hy bring ons sonde uit. Nou is dit okay. As jy mos die spanner steel by die werk, is dit mos okay. As jy mos net hulle sê, as jy mos net kyk en jy kyk weer, is dit mos okay. Maar ons wil hê die Here moet dit vir ons uitbring. Ons is groot mense, dierbaar is. Ons is kinders van God, wat daagliks moet groei. En ons moet nie wag tot die Here dit vir ons eendag uitbring nie. Dit mag dalk te laat wees, maar dit gaan uitkom. Die woord van die Here sê in Korintiërs, staan daar geskryf in die woord van die Here, dat ek en u gaan rekenskap gee oor wat ons gedoen het, of dit nou goed was, en of dit nou sleg was. Alles gaan uitgeroep word. Alles gaan rekenskap gegee word oor die Here. Jy alleen gaan as van ek gaan ongelukkig, sal ek nie by u kan staan vanmôre nie. Ongelukkig sal pastoor nie by u kan staan vanmôre nie. Ongelukkig kan een van die groot profete in ons kerk vandag, of van die groot predikers wat in hierdie wêreld is, nie by u kan staan nie, want jy gaan man of vrou alleen staan voor God. En jy moet rekenskap gee. Wat het jy gemaak met jou lewe? Wat het jy gemaak? Want jou goeie werke gaan jou nie in die hemel bring nie. Want jou verhouding met die Here, dit gaan jou in die hemel bring. Jou saak met die Here, nie met die mense, maar is jou saak met God geworden. Ek wil nog 'n gedeelte uit die woord van die Here lees. En dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is, om uit die slaap wakker te word. Want die saligheid is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Die dag het ver gevorder, en dit is agterdag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê, en die wapens van die lig van God. Die tyd het ver gevorder, die nag het ver gevorder. En jy is vanmôre die grootste profeet van jou eie lewe. Ek kan vanmôre my hand op jou kom sit en ek kan dalk vir jou kom sê, so sê die Here. Maar waarom dierbaar is moet ons wag? Moet ons wag vir die Here? As hy Heilige Gees stem die binne in ons hart, vanmôre met ons elke praat. Hoe maklik is dit nie, ook om daai stem net te ignoreer. Dis baie maklik. Ek het dit al baie geïgnoreer. Kom ek tot my sinne, en dan besef ek maar, wow,
Keer terug. Keer terug na die Here toe. Want dit waarmee ek besig is besig om 'n skeidslyn tussen my en God te maak. En die Here praat met ieder en elkeen van ons vanmôre. Hoe is jou hart regtig vanmôre? Loop jy maar net saam, as jy maar net saamloop vanmôre. Of neem jy besigheid met God. Al wat ek wil hê is met jou hart. Bemoeienis met hom. Ons praat nie van jy moet nou vir 3, 4, 5 ure voor die Here gaan lê en met die Here praat. Nee. Daai 3 ure wat jy ernstig bid met God. 2 ure, 1 uur, 20 minute, halfuur, 6 ure, nagdeur. En daai 5 minute wat jy as mens volkome aan God gee, is net so goed. Maar as ek sê 5 minute, en moet my nie verkeerd verstaan, ek sê nie, jy moet nou net 5 minute gaan bid nie. Maar wat ek van praat is, jy sny jou af van alles wat besig is om jou aan te gaan, en jy kom regtig waar in kontak met God. Dis wat ek soek van my leven. Dit is so maklik, en ek het dit ook gedoen, en ek kan praat daarvan, en ek skaam as ek het sê, dat is te lekker om net so in die bed te lê, ag, en dan bid ek sommer maar net terwyl ek so in die bed lê. Dan moet ek wakker word en besef dat maar hoorie so ek besig hier met 'n lewendige God. Jy weet 'n Piet Smit wat hier so in die kerk is, nie op, verskoon my dat ek dit so uitsê, want weet ek het respek vir jou. En dat ek sommer net hier so met 'n hier jy besig is nie. Maar ek is besig met 'n lewendige God. Maar dit is te lekker. Ons kan ons maar Here, U weet ons, maar dit is te lekker. Ons is so op 'n gemaksone en ek wil amper sê en verskoon as ek dalk verkeerd gaan uitbring. But it's the easiest way to talk to the master of the week. I see the sea walking, the blind man healing. Dis wie ek en U mee besig is vanmôre. Die een wat in een oomblik, in 1 sekond, in 1 split sekond, die lewe net so kan omdraai. Net so. En die maar is, en God praat met ons vanmôre. Here is besig om met ons 'n geruime tyd met ons te praat. Is jy vanmôre warm? Of as jy koud is? Of is jy maar net lou? Jy weet om jou te bevind net in lou. Wil ek vanmôre vir U waarsku dat jy is besig op gevaarlike grond. Jy is besig om te beweeg op gevaarlike grond. Jy weet dit is so maklik om te sê, ag, weet jy wat, daar is soveel dinge wat ek nog wil doen in my lewe, nog soveel goed wat ek wil bereik in my lewe. Ek kan nie nou. Ek kan nie nou. Te veel tyd aan die Here gee nie. Ek kan nie nou nie. 'n verhaal gehoor van 'n jong man wat in die kerk gesit het. En God het daardie môre gepraat. En hy het teen die prikkels geskop. Hy het gedink eers later. Ag nie nou nie. Ek is nie nou reg daarvoor nie. Ander dag miskien, maar nie nou nie. En hy het op sy motorfiets geklim. En die kerkgrond uitgeruim. Paar blokke verder. Dus hy nou ongelukkig. En al wat hy vra is,
roep vir pastoor so en so. Roep vir pastoor so en so. Wil ons wag op daai dag? Dan lees ek in die woord van die Here en hy sê, hy gaan kom soos 'n dief in die nag. Weet jy hoe kom 'n dief in die nag? Op die tyd wat jy die minste verwag. Weet jy wat? Ek was al in my plekkie gewees, ek en Jesse en die seuns was al in ons plekkie gewees. Die dief het ingekom en hy gesteel en hy weg. En na die eerste tydjie, en na die nag, die besef ons, hy was hier, en hy was hier. Hy gaan kom, soos die dief in die nag. En die Here praat vanmôre met ieder en elkeen van ons vanmôre. Ek wil vanmôre vir u vra, wil u nie net gou die hoofde buig nie, ek gaan nog een gedeelte vir u lees, ek gaan afsluit. Jy is vanmôre die grootste profeet van jou eie lewe vanmôre. En is nie vanmôre hier om te kyk wie het God nodig en wie het nie God nodig nie. Ons almal het. Maar jy ken jou hart vanmôre, het jy die Here nodig vanmôre? As jy net selfs moet terugreflek op hierdie week wat verby was, wat het jy gedoen om net 'n bietjie nader aan hom te kom? Die woord van die Here sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here, al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Die Here gee vir ons nog 'n geleentheid, want die bruilof is reg. Net die bruidegom wat gaan kom. Ons weet nie wanneer hy kom, soos hy vir die nag. En terwyl ek voor staan, toe kom hierdie gedeelte by my. En ek wil vanmôre vir u 'n vraag vra. Ek het nie eens geweet op by die huis uitstap vanmôre dat ek hierdie vraag vir u moet vra nie. Maar ek vra vanmôre vir u namens die Here, want ek gaan ook 'n rekenskap gee. Het jy in jou geestelike lewe op 'n plek gekom, waar jy met sekerheid weet dat indien jy vandag tot sterwe kom, by hemel toe sal gaan? Wat is jou antwoord? Antwoord jouself, nie my antwoord nie. Antwoord jouself vanmôre. Indien jou antwoord vanmôre ja is, veronderstel jy sou vandag te sterwe kom en voor God te staan kom en hy sou jou vra, my seun, my dogter, waarom moet ek jou in my hemel toelaat? Wat sal jou antwoord wees vandag? Ek het geen benul vanmôre gehad dat ek hierdie vraag vir u gaan vra nie. Tot ek besig was met u te praat. En die Here wys vir my, onthou wat jy hier voor in jou Bybel gesit het. Ek wil vanmôre vir jou vra, wat is jou vraag? Ek gaan voorbeelds vra. Ek gaan nie die diens verder uitrek nie, ek seker u het vanmôre die boodskap gekry. Ek wil vir Erik vra om vir ons die woorde op te sit, maar ek wil hê u moet binne bly. Maak jou hart reg met God. Hy is die middelaar. En ek wil vanmôre vir u vra. As jy vanmôre voel jy is nie op die standplek waar jy moet wees nie, dan wil ek pleit met jou vanmôre. Maak jou hart reg met God. Dis nie ons goeie dade en ons tipe leefstyl wat ons leef en ons vriendelikheid, bedagsaamheid, ons lankmoedigheid, ons blydskap wat ons in die hemel gaan inbring vanmôre.
maar dit is my en u verhouding met God homself. As jy vanmôre voel in die hart, Here, ek is nie op die standplek waar ek moet wees nie, wil ek vir u vra vanmôre. En ek vra dat almal biddend sal bly, nie rondkyk nie. Kom knie die voor. Maak jou hart reg met God. En as iemand die voorgekniel het, wil ek vir hulle praat. Jy hoef nie 'n bedienaar te wees nie. Maar kom bid saam met hulle wat die voor gekniel vanmôre. Maak jou hart reg met God. Ons weet nie wanneer die dag en die uur is nie. Maar dit kan nou wees. Dit kan vanaand wees. Ons kom op 'n tydjie dood aan ons gesondheid. Ek het 'n man geken wat fiks was, wat gesond geëet het. Toe sy vrou die nag wakker word, of die môre wakker word, toe sy al reeds potbring in die gesig. Ons dink baie keer dat die ou mense, die ouer geslag sal voor ons uitgaan. Maar jou lewe lê vanmôre in die hande van die lewende God. As jy nodig het vanmôre, wil ek by u plek vanmôre, kom maak jou hart reg met hom. Kom maak jou hart reg met hom. Terwyl ons besig is met die Here in die banke ook en op die mat, en die wat in die banke sit, kom sing daai lied. Maak jou hart reg met God. Liewe Jesus is die middelaar. Hy sal jou red, as jy maar net wil. Luister na daai gedeelte, as jy maar net wil kom. He's a gentleman. He's a gentleman. As jy maar net wil kom.
weet as ek vanmôre hier instap, is my saak met U reg. Here, dankie dat ek vanmôre opnuut weer kan besef dat ek U nodig het. Dat ek nie sonder U kan leef nie. Dat dit net genade is vanmôre dat ek hier kan wees. Dankie Here dat ek weet vanmôre kan nie een van ons sê maar ons het nie geweet nie. Ons het nie die geleentheid gehad nie. Maar dat U ons gewaarsku het dat die bruilof is gereed en die koms is voor die deur. Mag die Here sy woord seën.